deur die naam van die Here. Kom ons gaan staan en dan gaan ons die troon van die Here nader. Hemelse Vader, ons kom na U toe in die wonderlike naam van die Seun Jesus. Here, dankie dat U nie net God is wanneer dit met ons goed gaan nie, maar dat U ook vir ons 'n skuilplek en 'n toevlug is, 'n rots is, by wie ons kan skuil wanneer dinge vir ons moeilik raak en wanneer ons hartseer is. Here, dat eer die Here dat U woord ons beloof dat U is naby aan hulle wat gebroken is van hart en verslaaf is van gees. Here, om ons uit te red en ons weer te dra. Here, weet die dag beter dat woorde en ons as mens, maar net ons arms om mekaar kan sit en daar wees vir mekaar, maar dit is net U alleen wat kan vertroos en wat kan versterk. En daarom wil ons U vanmôre vra, Here, dat U sal deel wees van hierdie oggend, nie net vandag alleen, maar die pad wat voor lê. En ek weet, Here, U het ons 'n belofte gegee dat U ons nooit sal los nie. Here, kom versterk dan nou elke een in hierdie plek. Kom vou elkeen toe met U liefde en met U teenwoordigheid. Here, en dat U nog steeds die middelpunt sal wees van hierdie dag ook, is my gebed in Jesus naam. Amen. Net voordat ons kan net op bly staan, dan gaan ons die eerste lied op die blaadjie sing, maar net voordat ons dit sing, wil ek ook net vanmôre van hierdie geleentheid gebruik maak om namens myself en my vroukie en die gemeente ons medelyding met julle te deel en vir julle te sê dat selfs na vandag gaan ons hande na julle toe uitsteek. As julle ons nodig sal hê, as julle gebed nodig het, net iemand nodig het om daar te wees, sal ons daar wees vir julle. En ons bid dat die Here julle sal versterk en julle sal toevou in hierdie tyd. Kom ons sing saam, die Here is my herder. Ek en Belinda praat nou dat
dan is nie eens die laaste een van die naby vriendinne wat altyd by my ma kom kuier het, voor sy hem was. Want ek by haar op die bed gaan sit het en geheime gedeel het en dinge gepraat het en ja, dit is swaar, maar ons weet dat ons woord sê, ons treur nie soos ander wat geen woord het. Dat ek weet dat daar is een liedjie wat ons in die sonnaarskool gesing het altyd, daar hoor die hemelse Kanaan, dit ontmoet ons mekaar. As jy daar is, voor ek daar kom, dit kyk uit vir my, en kom ook aan. En ek wil in die saam lees uit die woord van Here uit 2 Korintiërs hoofstuk 5, vanaf vers 1, wat sê, want ons weet, dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons een gebou het van God, een huis, nie met hande gemaakt nie, ewig in die hemel. Want om hierdie rede sig ons ook, en verlang om met ons woning uit die hemel oorkleed te word. As ons ten minste gekleed en nie naakbevind sal word nie. Want ons wat nog in hierdie tent is sig en voel beswaard, omdat ons liever nie onkleed maar oorkleed word, so dat die sterflike deur die levende verslind kan word. Maar hy, dit is God wat ons juist hiervoor toeberei het, is God, wat ons ook die gees as onderpand gegee het. Daarom het ons altyd goeie moed en weet dat as ons in die lichaam woon, ons van die Here uitwoon, want ons wandel deur geloof en nie deur aanskouing nie. Maar ons het goeie moed en verkies om liever uit die lichaam uit te woon en by die Here in te woon. Daarom lê ons tot die einde daarop toe, of ons inwoon en of ons uitwoon, om hom welbehaaglik te wees. Want ons moet allemaal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of dit goed is of kwaad. Vir ons as kinders van die Here, en vir elkeen, maar meer vir ons as kinders van die Here, besef ons dat hierdie lewe is baie meer as dit wat ons met die oog kan sien. Hierdie lewe is baie meer as net my aardse liggaam en die dinge wat in hierdie lewe aangaan. Vir ons as kinders van die Here is daar 'n belofte gegee en 'n geskenk gegee, naamlik die ewige lewe. En elkeen van ons as kinders van die Here het hierdie begeerte. Ek weet in hierdie tye en baie kere wanneer daar moeilike tye in my lewe gekom het, dan het ek so sigting gehad en sê, ach Here, wil U nie maar kom. Here, ek is nou moeg vir hierdie dinge waardeur ek gaan, ek is moeg vir hierdie stryd, ek wens die Here wil net kom. En dit is wat hierdie woord vir ons hierso beskryf, dat ons wat in hierdie aardse tentwoning is, baie keer sig en wens dat ons eerder met hierdie tentwoning, hierdie woning wat deur God se hande vir ons gemaak is, oorkleed kan word. En die woord van Here sê vir ons dat vir my is die lewe Christus en die sterwe is 'n wins. En dit is vir ons baie duidelik dat ons dit nooit moet vergeet nie, dat ons as kinders van die Here meer is as net hierdie aardse liggaam. Ek en jy is 'n geesmens, ons is gered deur die bloed van die Lam. Ons behoort aan die dier gekoopte kostbare kinders van die Here en God het gesê, ek hou jou in die palm van my hand en ek niks sal jou ooit uit my hand uitruk nie. En daarom het ek besef dat hierdie belofte van die Here is nie net soos wat ons aardse belofte is tot die dood ons skei. Hierdie belofte is dat wanneer ek hier uitleef, leef ek by hom aan en ek hou aan leef. Ek sterf nie as kind van die Here nie, dan leef ek eers. Dan begin my ewigheid saam met die Here eers. Dit wat ons in hierdie lewe doen, bepaal wat ek in die ewigheid gaan ontvang. Hoor van julle, ons moet almal voor die regterstoel van die Here verskyn om te ontvang dit wat ek gedoen het. En Paulus skryf dit op 'n plek
daar so in 2 Timoteus hoofstuk 4 vers 7 en vers 8. Hy sê ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wedloop volëindig en ek het die geloof behou. Is die verder is vir my weggelê die kroon van die geregtigheid van die Here, die regverdige regte wat vir my dit in die dag sal gee, en nie alleen aan my nie, maar ook aan almal wat sy verskyning liefgehad het. Daar is vir ons loon weggeberg, daar is vir ons 'n kroon as kinders van die Here, want vir ons is die lewe meer as wat ons vandag hier sien. Nou is daar 'n skrifgie wat sê, hulle wat net op hierdie lewe, op Christus hoop, is die ellendigste van al. En daarom wil ek vandag hier sê, dit is vir ons as kinders van die Here baie hartseer, wanneer ons 'n geliefde verloor, maar ons verloor. En dit is baie moeilik in die tyd, ek dink hierdie is een van die moeilikste tye waardeur mense gaan, daar is soveel seer, soveel verlies, soveel hartseer. Maar ek weet een ding, dat die siekte het nie gewen in die situasie. Die siekte het nie gewen in Tanistini se liggaam. Die dood het nie gewen, want sy leef. Ons moet baie keer kyk na wat ons sien. As ons kyk na dit, wat ons met die oog sien, dan lyk dit of die siekte gewen het. Want die siekte het nie gewen nie, want God het gewen in hierdie saak, want hy het haar siel gered, nog voordat sy geweet het, hy is daar het hy haar lief gekry, en hy het haar by die naam geroep. En daarom sê die woord op 'n plek vir ons, dat die dood is die laaste ding wat oorwin moet word. En daarom weet ek dat Tanistini het gewen, sy het nie verloor. Geen siekte kan in hierdie tyd eer kry om te sê, geen COVID kan die eer kry om te sê, die COVID het daar gesteel nie. Nee, God het daar in sy hand gehad en terwyl niemand en volgende terwyl nog besig is met die Here oor hierdie ding, maak die Here vir my hierdie gedagte oop, want hierdie is een van die moeilikste tye waar ons nie na ons geliefdes toe kan gaan in die hospitaal en ons voel dat hulle is alleen daar en ons is alleen nie en ons kan niemand nie. En die Here maak vir my oop en hy sê vir my, hy wys dit vir my, dat ek het elke sekonde by haar bed gestaan en ek het haar hand vasgehou. Sy was nie een oomblik alleen. En ek wil vir jy sê vandag, dit weet ek, dat selfs van hierdie lewe reg deur na die ewigheid toe was God getrou. God het nie gefaal in hierdie situasie. Die Here was getrou, want hy het 'n belofte vir ons gegee, as jy in hierdie aardse tentwoning uitleef, leef jy in 'n hemelse tentwoning in, wat ek spesiaal vir jou gemaak het. Vir ons wat agterbly is dit aardse. Want daar is nie nog iemand wat hierdie persoon in my lewe kan vervang. Daar is nie nog iemand nie. Maar ek het troos daarin dat ek weet dat dieselfde God wat Tanistini deurgedra het, is die God wat ons gaan deurdra. En ek wil vanmôre vir julle sê dat dit lyk baie keer of die vyand gewen het. Here, ons het aan gebid en gevra. Want die woord van die Here sê vir ons baie duidelik, daar is vir ons elkeen 'n tyd wat ons gebore moet word en 'n tyd wat ons moet sterf. En wat belangrik is waar ek kan uitleef. Leef ek by die Here in of leef ek nie by die Here in? En daarom kan ek vandag vir die Here eer gee dat hy dan is nie so goed was, hy haar redder was, haar verlosser was. En hy was haar geneesheer. Dan nou iemand is wat die hospitaal se binnekant geken het, dan was dit dan is nie gewees. Ek hou nie van hospitale nie, maar joe, jy sê, sy het gelaai kom na die plek te gaan. Nie uit vrye wil of vrye keuse nie. Maar weet jy wat, God het daar nog altyd deurgedra. En as hy dit vir haar gedoen het, sal hy dit vir ons ook vandag doen. En ons moet nie hierdie tyd sien, as die negativiteit alleen nie, dis 'n hartseer. Beteken dit, ek mag nie verlang nie, ek mag verlang. Beteken dit ek mag nie rou nie, ek mag rou. Beteken dit ek mag nie huil nie, ek mag huil. Maar ek hoef nie te huil soos ander wat huil nie, wat geen hoop het, wat nie weet hoekom nie. Ek weet hoekom,
hierdie goedes moet gebeur, ons elkeen moet hierdie lewe uitleef. En as ons na die tydelike kyk, dan sien ons COVID en siekte en aanslag. Maar as ons in die geestelike kyk, sien ek 'n God wat by haar bed gestaan het. En daar is 'n skrif in Psalms wat daar sê, lieflik in die oog van die Here is die dood van sy gunsgenote. Dit klink baie harde woorde. Maar net soos wat sy na die Here verlang het, verlang die Here na my en jou. Is daar opgewondenheid in die Here? Ek wil vir jou sê, daar is opgewondenheid in die hemel wanneer een van ons huis toe gaan en hierdie huis kyk wat vir ons voorberei is. Jesus sê, ek gaan hom vir jou 'n plek te berei. En ek is vanmôre saam met haar bly. Ek weet waar sy is. Rejoice, sy saam met my ma voor die Here. Sy dans voor die Here. Geen pyn en geen lyding. Ek weet ons sê dit goed, maar dit is die realiteit waarvoor sy geleef het. As kind van die Here weet ek dat geen siekte in hierdie situasie gebeur nie. Die Here het vir my baie duidelik vanmôre ook gemaak om te sê, geen siekte sal die een kry nie, want ek was getrou tot die dood toe dreg deur in die lewe in. En hierdie dood is nie 'n ewige dood nie, was maar die aardse tempwoning. Maar sy het werklik waar hy op die goeie stryd gestryd. Sy het die bed toe volëindig. En sy is besig met 'n prysuitdeling. Loof die naam van die Here, sy is besig om loon te ontvang. En vanmôre is dit reg, ons kan hartseer wees. Ons kan huil. Maar ons kan nie sê dat die duiwel het gewen nie. Ons kan nie sê dat die siekte het gewen nie. Ons kan wel sê dat God was getrou. En sy was nie naak bevind nie. Sy is oorklee in 'n sekonde van 'n aardse tentwoning af in 'n hemelse tentwoning. In 'n sekonde. Dus beweeg sy in plekke waarna ek en jy net nog smag. Waar die Here self die trane afvee, waar die Here self die lig is. En in sy teenwoordigheid is iets waarna ons smag. En ek wil vanmôre vir jou sê, kind van die Here, ek is so bly dat ek vir hierdie begrafnisbriefie se foto sien, die keuse van die foto, waar sy nog so jong was. Want dit is wie sy was. Jy kry jong mense wat oud is, en dan kry jy ouer, ek sal eerder sê ouer mense. Kry jy ouer mense wat jonk is. En sy was jong, sy was so vol lewe, sy het elke mens met wie sy te doen het sy lewe positief aangehaal. Sy het die lieflike geur van Jesus gewees, en dan sy was as 'n klein borreltjie met groot gif. Sy, ek het al met haar probeer stryd oor goed, maar sy het dit besluit het, en sy het besluit, daar is nie 'n manier van, daar is 'n ander way nie. Dan is die nie hoe hy op die highway. Sy gesê, ek gaan dit so doen, dan gaan ons dit so doen. Ek hoor jou hart en ek dank vir jou hart, maar nee, ons doen dit op my nie. Ek wil niks verder hoor. Sy was lief om te gee. Sy was lief om te shine. Daar gaan nie nog iemand wees soos sy nie. Sy was een van die min mense wat my elke keer as hulle ergens heen gegaan het, gebel het. En dan vertel sy my, dan moet jy, weet jy moet hulle dan asem. Ek gaan nie net gou hulle kobaai sê, want sy gaan vir jou vertel, ek gaan na daai ene se verjaarsdag toe, want daai kind van my se agterkleinkind se daai ene se verjaarsdag word nou so, en ons gaan saam met al hierdie familie, dan noem sy al die kinders se name op, asof ek almal ken. En dan moet ek net ophou om te verstaan net waar hulle nou is, want sy het nou al die name genoem en almal wat saam aan tafel is en almal wat saam celebrate sy name en as sy daar klaar is, dan het sy eintlik vergeet, eintlik wat ek wil
gesê ons sal nie Sondag in die kerk wees. Ja, een van die min mense wat my altyd gesê oor ons is nie die naweek nie. Moenie dink ons vergeet jou. Moenie dink ons is nie daar nie. Ons is daar, ons hart is by jou. Maar ons gaan so 'n bietjie na die kinders toe, of die agterkleinkinders toe, na Bene se birthday toe, daarheen. Daar is nie nog iemand soos sy nie. En ja, ek het ons later tydjie die foon die wegvat doen en dan maar net op speakers het en jy dan na sy is lief gewees om te gesels, maar sy was lief vir mense. En ons kan haar celebrate. Ons kan haar celebrate, ons kan haar aan dink. Maar een ding moet ons weet dat die vyand het nie gewen in die Israel. God gewen. Die vyand het nie sy sin gekry nie, alhoewel ons miskien nie ons sin gekry. Beteken dit nie God was nie getrou nie, want God het 'n afspraak met elke een van ons hierdie tyd. En wanneer die Here besluit om my te kom haal, is dit nie om die wat in my lewe is te straf nie. Is nie om iemand in die hande te kry of omdat iemand nie hard genoeg gebid het of genoeg geloof gehad het. Dis omdat dit my afspraak is met die ewigheid. En wanneer dit my afspraak is met die ewigheid, gaan dit oor die geestelike dinge en nie dit wat ons met die oog sien. Dit gaan nie hier oor die siekte. En ons kan in die gees dalk sien dat, of in die vlees dalk sien, maar sy was baie siek op die naaste. Die liggaam was baie siek. Maar ons het nie gesien wat in die geesmens aan die gang was. En ek hoef nie sê dat dit wat in die gees aan die gang is, terwyl hy baie siek is, is nie altyd dit wat in die gees aan die gang is. Ek het jou in 'n paar op 'n stadium het meer as 'n groot beroertes gehad en elke een van hierdie beroertes, terwyl hy daar half in 'n koma gelê het en nie met ons kon praat nie, kan hy agterna vir jou presies sê wat het almal gesê om hom, wat het alles gebeur om hom. Terwyl op daai stadium die liggaam nie kon reageer nie, het die gees mens bewus gewees van alles. En ek weet een ding, dat sy was bewus van haar heiland, wat haar hand vasthou, elke sekonde. Sy was nie alleen. Die Here het vir my dit vanmôre gesê, sy was nie alleen. Al kon ons nie daar wees nie. Die hart is so seer, omdat ek, jy kan nie gaan bid nie. Jy kan nie by die hospitaal ingaan, jy kan nie haar hand gaan vasthou. En die ou voel so magteloos. En dan kom die Here en sê, ek kan ingaan waar jy nie kan ingaan. Ek kan op plekke beweeg, want ek word nie beperk deur die aardse goed. En ek wil vir die Here dankie sê dat hy haar hand vasthou en vanmôre nog steeds. Maar net so kan ek vanmôre vir jou sê, want hier is wat seer het, wat hartseer is, wat verslae is, wat nie regtig weet wat môre inhou en hoe om aan te gaan. Dit is omdat ons na die tydelike kyk, en dit is reg, ons het emosies as gevolg van tydelike goed. Ons raak hoog, ons raak moedeloos, ons raak sonder krag. Maar die Here gee vir ons 'n belofte dat my krag word in swakheid verander. As ek dan swak is, dan is ek sterk, want dan woon die krag van God in my. En daarom weet ek vanmôre dat, al voel dit nie so, God hou jou vas in hierdie tyd en hy sal jou elke dag teëkom. Hy sal vir een oomblik jou hand los. Hy sal nie vir een oomblik jou los, hy sal jou deurdra. Al het jy nie al die antwoorde nie, hy is die antwoord. Al weet jy nie presies hoe die Here weet, 100%. En hy sal elkeen van ons deurdra, soos wat hy vir Tannie Stine gedra het. En ek keer die Here vandag dat ons
saam met haar kan bly wees ook, dat sy en die wedloop voleindig, en sy die goeie stryd gestry, en sy het gewen. Sy het die wedloop gewen. Sy het nie verloor. Wat sy behaal het, smag ek met my wees om ook te kan behaal. Daar iemand is wat die gesindheid van die Here uitgeleef het in alle omstandighede, dan is dit sy. Een werkelijke voorbeeld van hoe dit is om vrug te dra. Sy het baie rede gehad, baie keer om te kom klaar. Maar sy het nie. Sy het altyd aan die Here die eer gegee. En my gebed is vandag dat jy in hierdie dag sal sien dat daar is 'n heiland wat jou hand vasthou vandag. Al weet jy op die tydelike en al voel jy seer en al voel dit dat jy daar ontrou was. God sê, al is jy ontrou, ek bly getrou. God bly altyd getrou, hy sal nooit val. En ek eer die Here dat hy die God is nie net in die goeie tyd. Daar is een liedjie wat sê, God in the mountain is still God in the valley. Hy bly God. En ek weet, dat ek weet, dat ek weet, dat hy hier is vandag. Dieselfde God wat aan die studie gedaan het, dieselfde God wat elke van ons sal aanhou dra, totdat ons ook die wetboek volleindig. Mag die Here julle versterk met die woord, mag die Here jou vore bemoedig en jou optel, om te weet dat ons hoef nie te tree soos ander, wat geen hoop het nie. Maar ons het een God, wat by ons skuil, elke oomblik en elke dag. Kom ons gaan staan, dan gaan ons die tweede lied op ons blaadjie soms in mooi weer my God. Thank you.
herinnering aan. Stine, gesien aan Kruik, gebore 1946, oorlede 2021. Wie van ons weet wat môre gaan gebeur? Ons harte is baie seer en ons het U nodig, o Heer. Wat 'n voorreg het U aan ons 'n wonderlike vrou, 'n ma, 'n ouma en 'n ouma groetjie gegee. Ons sal haar baie mis. Baie dankie, kan jy sit en neem, dan gaan ons vir Kornei vra vir ons en die bedankings te doen. Sy was 'n besondere mens gewees. Dink aan 'n lange storie of herinnering van haar. En ons gaan baie mis. Maar ek wil dankie sê vir al ons boodskappe, al ons ondersteuning. Prinsipe Berg, dankie sê. Die laaste skriflesing doen en dan daarna sal ons dan 'n geleentheid gee vir elkeen wat dalk net so laaste eer betoon hier by voor wil kom maak en dan weet ek hulle maar van die veilige reëls en alles vra dat ons die laaste familie eers 'n kans sal gee en dan kan dit ons kan of so uitbeweeg of jy kan weet so om uitbeweeg en dan vir ons dat ons maar net die afstand sal hou en kry elkeen 'n geleentheid om met tot die siens te sê en kwaai te sê. Ek lees dan die laaste skrifgedeelte uit 1 Tessalonisense hoofstuk 4 vanaf vers 13. Sê maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie. Sê dat julle nie treur soos ander wat geen hoop het nie. Want as ons glo dat Jesus gesterf en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel af neerdaal met 'n geroep, met die stem van die aartsengel en met die geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. En so sal ons dan altyd met die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Dan is hierdie, ons gee jou vandag in die hand van die Here, in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. My gebed is mag die liefde van onsse Vader en die genade van sy Seun Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van julle bly.
Amen. En die Heer, kan vir ons al bietjie musiek speel, te bring dan elkeen en dan die laaste eer betoon. Ek sê vir u elkeen baie, baie dankie wat u is, en onthou dit dat ons graag na vandag ook daar wil wees vir elkeen van julle. Baie, baie liefde en baie sterkte.